Thank Guy. Okay, dan volgende is Franco Pietersen van TPI. Toeristen, so Franco as jy vir ons wil kom ons net dan weer. Goeiemôre aan almal hierso vanoggend. Dit is hierso geval. En nog nie net sien dat die skyn daar op my gesit so skoonmaak gefout gemaak. Maar ja, hedging is vir ons 'n baie interessante onderwerp. Ons is so 20 jaar meeste van die sektor bekend met ons word. Maar die wat nie bekend is in ons bou die toerusting, sny kontrakteerwerk. En ek doen baie navorsing maar ek is ook baie onderwys van Mexico toe besoek vir heel die VSA wat almal maar streef om te doen, maar ek dink hulle van definieer deur by ons is wat ons eigenlijk nog hulle kan weer. Maar alright, dankie vir die geleentheid, dankie vir die voorraad, dankie Alfons, dankie Johan. Iemand, Tanya Rosa Vrome wat welkom is. Baie dankie. Sy is 'n baie ou produsent, nie baie oud nie, baie lank in die bedryf. Tannie Rosa, baie welkom. So ek gaan vir julle net so 'n bietjie inligting gee ten opsigte van wat ek met julle kan deel. Ek noem dit net, ek het my lesing in die eerste ding, want ek 'n paar fotootjies na die tyd en maak doodseker dat jy jou boomratio reg uitwerk. Ek het is produsente wat hierso is wat laas jaar 700 kg op 'n hektaar afgehaal het. Toe kom vra wat het hy gedoen? Toe sê hy het alles reg gedoen. Toe sê ek wat het jy gedoen? Toe sê hy het gehedge en kultaar gegooi. So moenie dit doen nie. As jy niks van 'n ding weet nie, dit sê nie as jy 'n 375 besit, jy's 'n professionele jagter nie. So maak doodseker van die goedjies. Okay, kom ons begin. So meganiese snoei, hedging, SAP-kans. So wat is hedging? Ek het nou sommer so, die goed moet nou alles mos van Engels of Afrikaans toe gaan, maar hedging dit is die besnoei van aanplanting van bosse of 'n laning bome of selfs finansies. So dis 'n besnoeiing. Het sy is dit nou op 'n budget of is dit nou op 'n boom, maar hedging is 'n besnoeiing. Laat ons net daai konsep verstaan. Dan wanneer moet ek begin hedge? Sodra sonlig nie meer 50% skaduwee op my boomvloer verteenwoordig om 12 namiddag nie. So as jy in jou boord ingaan 12:00 die middag en jy sien dis kaal, glad, skoon gronde, dan weet jy daar's hopeloos te veel sonlig. As jy daar instap en jy sien dis net koel 12:00 in die middag tussen jou bome, dan weet jy die sonlig penetreer nie tot op jou grondoppervlak nie, wat beteken daar ontwikkel 'n sonligtekort binne in jou boomkanopie. Wanneer dooie takke begin voorkom in die bome, in die struktuur, as jy skud en die bome begin, die dooie takke begin uitval, dan is dit al reeds te laat gewees, want daai tak is al reeds geamputeer die vorige seisoen. So jy is eintlik 2 jaar te laat. Blare sal begin geel raak, teken van afsterwe, dan is jy reeds 'n seisoen te laat. So as jy in jou boord inry vandag of vanoggend en jy sien, jy het 'n bietjie ryp gehad, maar daar's 'n mooi boom, Wichita wat nog redelik groen is. Daar's 'n geel blare binne in die struktuur. Stap gerus na daai takkie toe en begin hom voel, hy's klaar geamputeer. So hy het afgesterf as gevolg van sonligtekort binne in die boom. Beperkte werktuigtoeganklikheid wanneer die trekkers begin krap in die bome en die trekker is dieder as wat 'n boom is. So dan begin jy agterkom dat jy kan nie meer met 'n tiller lekker draai tussen die rye nie. Jy kan ook nie lekker met jou bespuiting bykom. Kan ook nie meer lekker met jou bakkie tussen die bome deurry nie. Dan weet jy dis al reeds te laat. Neetkwaliteit wat begin afekteer word.
So as jy begin jou geskiedenisse bymekaar sit en jy sien dat jou Wichita begin nou onder 60% kern en jou Choctaw begin by missie 55 of 56% kerninhoud en hy begin 53 te gaan. Kyk maar op statistieke, maar dan is dit al reeds 'n paar seisoene te laat. Alternatiewe drag begin voorkom wat ons baie mense praat oor, dis 'n aanjaar of dis 'n afjaar. Ek het bewyse dat alternatiewe drag kan uitgeskakel word. Eerder as om 'n 1 ton te lewer in 'n afjaar en 'n 3 ton in 'n aanjaar, kan jy op 'n 2 ton gemiddeld werk deurlopend. Windbreekskade gesamentlik met so laterale takke wat breek. 'n Tak kan nie op 4 meter 2 of 3 kg meter dra. Dit is vir die boom soveel meer werk om net die energie en die voedingsstowwe by daai punt uit te kry. En dan op die einde van die dag sit jy met hierdie verskriklike mooi boom met baie drag en dan is daar 'n rukwindjie deurkom, skeer alles uit en dit lei tot permanente breekskade wat struktuurvorming beïnvloed. Wye spasiering sal langer vat om gehedge te word, alhoewel die risiko bly ten opsigte van breekskade, blaarbespuiting, hoër energievlakke wat benodig word om voedingsstowwe in die boom te vervoer. So om terug te kom, Josef, julle is nou hierso, jammer ek gebruik jou naam, maar hulle is geneig om in die Vrystaat want hulle het baie grond. Hulle is geneig om groter spasierings toe te laat. 'n Boomvolume bepaal die drag. Dit gaan nie oor die boomspasiering nie. So as jy 12 by 12 plant en jy gaan sê okay, ek gaan nooit hedge nie, dan gaan jy agterkom op as daai 12 by 12 by mekaar uitkom met jy 'n 6 meter draadtak wat gaan skeer, wat meer energie gaan vereis om te vul, wat meer water gaan soek. So 12 by 12 is nie aangewens nie, jou hektare raak net meer, maar jou opbrengs is minder. Hoe hoër die plantdigtheid, hoe vroeër sal hedging moet oorweeg word om die balans te handhaaf. Hoe vroeër die hedging praktyk aangespreek word, hoe kleiner is die snitte. Dit is 'n emosionele storie, dit is hartseer en mens wil nie altyd terugkerf op die belegging nie, maar eerder te vroeg as te laat. Wat se voordeel hou hedging vir my in as produsent? Effektiewe sonligbestuur, dis gratis, jy betaal vir niks van dit nie. Sonligbestuur, water bevorder kernkwaliteit, sonligbestuur bevorder kernontwikkeling. Skakel boommanipulering uit, waar jy uitskieterbome het wat ander bome affekteer, oorvleeling, sonligbeperking, voedingsstowwe wat van ander bome af onttrek word as gevolg van 'n manipulerende boom. En dan verseker werktuig toeganklikheid, so jy kan maklik tussen jou bome beweeg. Beperkte boombreekskade wat tot 'n permanente misvorming kan lei. Hier op die E4 pad, ek weet nie ou se naam noem nie, maar almal weet op die regterkant daai bome flip en breek elke jaar aan mekaar. Moenie te vinnig te vroeg stikstof gee nie. 'n Boom met 7 jaar. Hy's geteel, hy is geontwikkel, dis sy genetika. Moenie 'n boom onnodig stikstof gee. Jy gaan baie spyt wees na die tyd want hulle breek dood eenvoudig uit mekaar uit. Alternatief aktiveer vegetatiewe groei. Vegetatiewe groei is in die Engelse dokumente deurgaan, dan verwys die Amerikaners altyd na fruiting tree. So ek hoor daar's nou 'n nuwe ding wat hulle sê, hulle kry nou spore of feathers binne in die boom. Spore, feathers binne in die boom is wat ons almal wil hê, want die energie wat die boom verbruik om daai neute te vorm is baie minder en dan kan hy baie meer hoër opbrengs, beter kwaliteit lewer as gevolg van daai vegetatiewe groei, die fruiting tree. Ek sal in my verder sal ek ook nog 'n bietjie
meer vertel rondom dit. OK, nuwe hergroei is waarop dit neerkom. Ons soek daai nuwe blaartjies binne in die stamme, binne in die bome. Studies het ook bewys dat nuwe blare meer aktief is ten opsigte van fotosintese as ou blare wat in skaduwee ontwikkel. Ek sal nou ook 'n storie, 'n slide hê ten opsigte van dit. So al die goeters wat ek hierso sê is bewyse, is dokters, is klomp inligting wat ek saamgevat het. Die groot pekanneutbome dra slegs produk op die boonste kernenbietoppe omrede daar net 3 meter in die bokant sonlig teenwoordig is. So hy's 'n sonligliebende boom en ons kan hom net sonlig gee en ons kan net goeie kwaliteit neute van dit verwag. Neutkwaliteit en gehalte kan verseker word. Alternatiewe produksie word beperk wat ek net genoem het van die 1 ton 3 ton ratio wat ons na 2 ton toe gaan en dit is so ek het genoeg bewyse om dit te staaf so dit is so die opbrengs sal nie noodsaaklik verhoog nie alhoewel die kwaliteit sal verbeter. So in plaas van 3 ton 50% kern kan jy 2 ton 58% kern lewer. So daai sommetjie klop net deur en deur. Om raamstruktuurtakke te verwyder uit bome word die energie vertak om te konsentreer op nuwe draad, fruiting wood. Dis weer om terug te kom na die feathers toe en die nuwe ontwikkeling binne in die boomstam en die boomstruktuur. Studies het ook bewys dat 'n gehedgede pekanneutboom bo 'n ongehedgede pekanneutboom uitpresteer in dieselfde boord en minder gevoelig is vir enige stresfaktore soos water, hitte of droogte toleransies. Ons weet Mexico, Amerika self gaan deur verskriklike droogtes. En 'n ander dingetjie wat ek nou nie hier omvat nie, maar hoe kleiner die boompie is, hoe minder soek hy van alles. Want ons het 'n kleiner struktuur om te bestuur. Hoe kleiner die boompie is, hoe kleiner is die skutter, hoe kleiner is die misblouer. So dis 'n ekonomiese som wat net klop om 'n kleiner boom te bestuur. Handhaaf 'n hoë kwaliteit produk en produksie. So dit is wat die voordele van hedging vir my as produsent inhou. Alright, hoe moet ek hedge? OK. Almal is nie professionele jagters nie, maar hoe moet ek hedge? So hierso het ek 'n paar idees, paar slotsomme wat ek saamgevat het. Verskillende somme op verskillende aanplantings. Dit is nie jy het 'n snoei masjien en jy klim in en jy sny en jy vat die paycheck en jy loop weg nie. Daar is 'n formule ten opsigte van wat is jou boom canopy, wat is jou boomwyte, jou boomhoogte. Kansnitte, dit is alles vervat uit 'n Amerikaanse goed. Ek weet ons is nie in voete nie, maar hulle dui aan. Dit is 2.5 meter van die kant af. Onthou weer eens, alles verskil op aanplantingsdagtyd. Dit is 2.5 meter van die kant van die senter van die stam af. Die toppe is 35 tot 50 grade skuins. 9 tot 10 meter hoog. 9 tot 10 meter hoog. Daar is nie masjiene behalwe paar aangevoerde masjiene en van ons eie masjiene wat daai hoogte kan kry nie. Om volume te kry, gaan ons op vertikaal. Dit maak nie saak horisontaal nie, want horisontaal beïnvloed ons sonligpenetrasie. So vertikaal. So ons wil 'n boom bestuur van eindpunt 9 meter. Hulle sê nou tussen 30 en 40, maar jy kan net 2 liter in 'n 2 liter bottel kry. Jy kan ook nie 2 liter in 'n 1,5 liter bottel verwag nie. So volume is baie belangrik wat dit aanbetref. So daar genoeg sonlig in 'n boomtop verteenwoordig wees, sal die bestaande fruiting wood wat hulle na verwys, die balans van die opmaak teenoor die verlies van die hedging lyn. So sou daar genoeg
binnespore binnegroei in 'n boom sal die hedging lyn wat jy toepas, die hedging snit, sal geensins geaffekteer word nie, aangesien jy nog lewendige spore binne in die boom het wat vir jou kan op die fruiting wood kan produksie lewer. Die hoogte van die skynsnitte word bepaal deur die reispassering, aanplantingsrigtings, prestasie van die boorde is afsonderlik. Hulle sê, ek dink dis die volgende, hulle sê dat noord-suid het die beste resultate. As jou boord oos-wes aangeplant is, dan bestuur jy hom so, want dit is hoe sou jy nou soos hierdie verskriklike waters gekry het wat ons gehad het, dan loop jou boord se water loop oos-wes af. So jy bestuur dit so, jy hoef nie noodwendig as 'n boord gestagger is of as dit mekaar geplant is, noord-suid praktyk of jy het glad nie. Enige sonligpenetrasie in 'n boom is van kardinale belang. Die ratio van die hedging, dit is 'n ding wat uit Mexiko uitkom. En weer eens, maak die som in elkeen se afsonderlike boord. So hulle sê, die boomhoogte is 90% van die boombuite. So 10 by 10 aanplanting gee ons 'n 9 meter canopy, maar ons het 'n vegetatiewe groeiaktivering van tussen 500 na 'n meter in 'n 4 maande periode. Vanaf ons boom geaktiveer word 1 September tot en met Januarie, Februarie, het ons van 'n 500 na 'n meter vegetatiewe groei wat waterlote aanbetref. So met gevolg is, as jy 9 meter boom of 90% hoogte gaan, dan moet jy jou aktivering van jou vegetatiewe groei aftrek by daai som om op die einde van die dag 'n 9 meter boom te bestuur. So ons kom 'n bietjie af, ons gaan na 8 meter, 8.5 meter toe en dan is jou invalshoek, ek het hier so 'n gradeboog wat 'n idee. So dit is nie sommer net 'n klim en sny die boom in. En net om terug te kom, party ouens hedge en hulle doen kultivar en dan volgende seisoen dan sê hulle maar niks werk nie, maar dit help nie, jy weet nie wat jy doen nie en jy blameer die produkte waarop jy te doen het. Die boomtopwyte, hulle praat van 30%, so 30% wil dan nou sê 10 meter spasiering, gee dan vir ons 3 meter van die senter van die kap van die boomstam af tot op die canopy lyn. 3 meter van daai kant af gee vir ons 6 meter met 'n 4 meter interval tussenin. Dan kom ons sny hom op 3 meter, ons kom met 'n vegetatiewe groei 1 meter op 'n kant, groei weer vir ons by, dan sit ons op 8 meter Februarie, dan het ons 2 meter in die binnekant van die ry, wat dan ons oefening eintlik nie die moeite werd gemaak het nie. So wees versigtig wie jy in jou boorde toelaat. Boord word gehedge soos dit aangeplant word. Noord-suid is 'n voorgestelde rigting vir maksimale sonligpenetrasie. Noord-suid en oos-wes vir minder vrugbare. Dit gaan oor kruishedging. So ek het baie produsente wat vra, okay, ek het hierdie jaar noord-suid gehedge, volgende jaar oos-wes hedge. As geen bewyse dat dit meer lonend is nie. Al wat ek wel vir jou kan sê is hoe meer jy wegsny op jou teenoorstaande rye, hoe minder fruiting wood het jy. So met gevolg is jy kan net 2 liter en 2 liter bottel kry. So dit as geen nut daarin om 'n oos-wes en 'n noord-suid indringing op om jou boom te kry om beter opbrengste te kry nie. Jy gaan daar is nie. Bruce Wood het dit bewys. Jim Woolworth, Richard Jerema, almal van hulle het dit bewys. So dan algemene snoeipraktyke word bepaal deur 'n behoeftes van 'n boord, soos wat elke boord is afsonderlik. Wat by my gaan werk, gaan nie by jou werk nie, wat by jou gaan werk, gaan nie by my werk nie, by jou buurman gaan dieselfde ding nie werk nie. Kultivars bepaal dit, die reaksie van bome bepaal dit. Dan het hulle ding wat hulle sê, hulle stel voor elke 3de, 4de jaar om 'n kompleet boom te sny in elke jaar. Ek is my ondervindinge en beste resultate is om elke 2de ry te sny, deurlopend vrugbare hout, vrugdraande hout te aktiveer in elke boomry. Dis weet om terug te kom na die fruiting wood. So beteken net soos 'n sitrus
hy dra op 1 jaar ou hout, so as jy 'n noord-suidelike rigting gesny het, dan het jy in die eerste jaar 'n oos-westelike ontwikkeling. Volgende jaar sny jy die ander kant van die boom, dan het jy weer 'n oos-westelike ontwikkeling. So jy bly aaneenlopend bly jy vegetatiewe groei aktiveer binne in die boom en wat dan lei tot die fruiting wood. So jy beperk nie, jy sny nie jou cashflow weg nie. Jy aktiveer maar jy sny 'n kwart van 'n boom op 'n slag en op 'n einde van die dag vorm jy die boord in geheel, nie net om elke 4de ry nie. Teen die tyd wat jy die 4de ry klaar gesny het, begin die eerste ry wat jy begin al traag weer terugsterf. Om 'n eenvoudige rede, hy kry nie sonlig nie. Produsente is baie gekant teen vroeë hedging, aangesien die terugbetaling op die uitleg so lank duur. Dit is so, maar dis 'n langtermynbelegging. So jy kan nie suinig wees op 'n langtermynbelegging en dividende op jou belegging terugverwag nie. So die antwoord op 'n emosionele besluit wat in die praktyk moet plaasvind is om die belegging dividende winsgewend te hou. So jy kan die eerste 10, 11, 12 jaar kan jy lekker smile en alles en dan begin die probleme. En dit is 'n industrie, dis 'n bedryf wat heeltyd na moet omgesien word en gratis kan bestuur word deur sonligpenetrasie. Om hedging uit te stel en vir 'n volgende generasie te laat is om hulle in 'n swakker posisie te plaas en sal die opbrengs en kwaliteit van self spreek. So ek dink baie produsente, die oom is 65, 70. Sy cashflow klop nie lekker nie, maar die kind op die universiteit, hy gaan terugkom, hy gaan die hedging werk doen en dis meer. Jy sit daai kind in 'n baie slegter posisie as wat jy oorspronklik veronderstel was om te doen en wat jou bedoeling was. Dood eenvoudig omdat jou boom net nie meer kwaliteit dra nie. Hy vrek, gaan stap enigiemand in sy eie bome en gaan kyk hoeveel dooie takke in die kelk binne-in is. En daar's nie 'n probleem nie. Jy doen niks verkeerd nie. Die boom sterf net terug want hy kry nie effektiewe sonlig aan nie. En as jy nie sonlig kry nie, is 'n bron van lewe. Ouer boorde kan wel gehedge word met 'n risiko verbonde. Groter snitte natuurlik. Ek het hier 'n paar foto's van snitte wat ons al gedoen het. En dit is seer. Jy wil nie eintlik 'n 200 mm tak op 10 meter uithaal nie. Alwin Archer is nou nie hier nie, hy is daar van Grootdrink. Sy pekanneutbome langs die Oranje-rivier 27 meter hoog. Dan bring ons daai boom af na 8 meter toe. 27 minus 8. Dit beteken jy sit met 'n 19 meter boom wat jy uitgesny het. Dit is 19 meter boom. So jy sny 'n groter boom uit die top uit as wat jy op die grond mee sit. En herstel op ou bome kom gewoonlik met alternaterende drag. So jy sit daai boom in soveel skok dat hy weet nie eintlik wat hy moet doen nie. Dan wat hy doen is hy aktiveer sy vegetatiewe groei en hy sit net waterlote by. So groter bome kan bestuur word en gesny word, maar natuurlik kom dit met 'n risiko. Om die rede moet hedging eerder vroeër dan later begin word. Okay, wanneer moet ek hedge? Sodra bome in dormansie gaan, Junie, Julie, Augustus. Ek het by my instelling, ek wil nie 'n boom sny na 1 September nie, sapvloei ontwikkel. Baie mense sê die sapvloei wat hy bietjie bloei en so het nie effek nie. Dit het verseker 'n effek want dit is soos 'n wond wat moet geseël word. So die boom gebruik baie meer energie net om die wond te seël as wat hy kan gebruik om reserves te bou en sy reg te maak vir die volgende seisoen. Na dormansie word groot snitte takke geamputeer. So ek praat nou so, ek gaan 'n foto net hê. As jy 'n boomtak afsny, nie teen die stam na dormansie nie, sê jy sny hom 2 meter van die stam af. Want hy is nou in die pad van die sweeper of hy het nou dit gekrap of wat ook al. Dan amputeer daai boom, daai tak. Hy amputeer hom want hy veg vir oorlewing. En dan kom jy in 'n boer en sien jy maar hierso het hy baie pragtig groei. Die eerste seisoen, tweede seisoen is hy net dood. Hy het so 'n paar waterloetjies wat hy gemaak het en dan het hulle begin terugvrek.
Die boom het hom geamputeer. Die boom is baie meer ingewikkeld as wat 'n mens eintlik besef. Summertip pruning, somertip snoei kan gedoen word om vegetatiewe groei te inhibeer en energie word dan aangewend om vrug te vul. So daarso is baie goed in opsigte van dit nou almal kla oor die waterlote. Gaan eerder as jy 'n masjien het of jy gaan sny die waterlote af Januarie, Februarie, want die boom gebruik al die energie om die waterlote te stoot. As jy hom afsny, strem jy hom en hy vat al die energie om neetvul te doen. So dit is 'n nuwe ding wat in die praktyk is. Hulle doen dit. Ek sal nou vir julle wys hierso. Hulle doen dit al baie lank. Daar's baie goeie studies, baie goeie resultate op dit. Eerder as om 'n groeireguleerder in te sit. Meganiese snoeipraktyke hou baie voordele in vir pekaneutproduksie, uiters effektiewe sonligpenetrasies van kardinale belang. Baie belang. Eenvormigheid in 'n boord, as jy almal gesny het, dan werk jy met een hoogte, een grootte, een breedte boom. So daar is nie meer 'n boelie in 'n boord nie en daar is nou 'n gemiddelde opbrengs wat kan bepaal word want jy werk met een gemiddeld. Effektiewe blaarbespuiting word verseker. Daar is nie boomspuit wat effektief op 10 meter bykom nie. Daar is nie so 'n ding nie. Jy kan jouself daai sommetjie gaan maak, neem jou misblouer af, dan kyk jy wat is jou volumeverplasing op die eerste 3 meter, dan kyk jy wat is jou volumeverplasing op 8, 9, 10 meter. Daar's 'n manier wat hy daai selle hoeveelheid fors kan stoot tot op 10 meter nie. So ons het nie 'n effektiewe blaarbespuiting op 10 meter nie. Daar is nog niemand wat my kon verkeerd bewys op dit nie, maar daar is nie sulke goeters nie. En sou daar ene wees, sal hy sekerlik 'n 100 kW trekker vereis om te spuit. So jy gaan jou meganies bankrot spuit. Bring die boom af, kry 'n kleiner boom om te bestuur. Verbeter wateropname en verbruik. Verminder windbreekskade. Ons het baie windbreekskade gehad hierdie jaar hierso op die skema selfs. Jy verminder dit, dood eenvoudig net om die boom te sny. Jy kan eerder die boom sny vir R45 'n snit as wat jy flip 'n boom vervorm en jou boomskade ly. Dis bietjie meer emosioneel partykeer. Ook het verhoog neutkwaliteit en kernpersentasie en neutdrag kan bestuur word. 'n Boomtop moet oop wees vir lig en lugdeurlating. Wat ook dan 'n baie groot rol by draande faktor kan speel in bestuiving. Ek weet nie of baie van julle daaraan gedink het al nie, maar hoe meer lig en lugvloei ons in ons boomtoppe het, hoe beter gaan dit wees met ons bestuiving. Omdat ons wind gemotiveerd is en slegs op wind reageer vir bestuiving. So ek het eendag met 'n Amerikaner gepraat en sê hy vir my 'n voël moet vrylik deur boomtoppe kan vlieg. Sekerlik dan nie 'n volstruis of 'n ding nie, maar hoe meer spasie in jou boomtop het, hoe beter het jy. Airflow is waar dit gaan. Okay, die rol van sonlig. Hoekom bly ons terugkom na sonlig? Toe sonlig is baie noodsaaklik vir fotosintese. Fotosintese ook 'n klein dingetjie. Fotosintese kan slegs plaasvind bo die grondoppervlak. Ons kan met fotosintese niks onder die grondoppervlak doen nie. Wortels kan nie fotosinteer nie. So hoe gesonder ons blare, hoe meer blare, hoe meer nuwe groei ons het, is alles voordelig vir fotosintese. Ons kan nie fotosintese onder die grond bestuur nie. Daar's nie 'n manier nie. En die ander ding is, jy kan sien hoe gesond jou boom is deur net jou boom canopy dop te hou, want hy wys eers daarop. So groen blare, donker blare is van kardinale belang. Nuwe blare is baie belangrik. Minder sonlig verminder omskakeling van CO2 en suiker. Suiker is maar wat die produksie vorm op die einde van die dag. Blaarontwikkel en skaduwee is 50% minder aktief in die rol van fotosintese as wat blare wat ontwikkel in sonlig, direkte sonlig. Ek sal nou vir julle hierso net 'n klein vergelykingkie wat Dr. Bill Goff gedoen het. Want ek hier net 'n paar fotos. Dit's maar 'n vuil woord hierdie. Maar so hierdie was 'n snoei gewees, doen die kante. Hierso ons sny ons kante oop.
Hierdie is 'n 5 meter in die ry, 9 meter wyte. Sien ons kante oop, so ons ontwikkel ons nuwe groei, ontwikkel ons hierso. Hierso het hulle so 'n bietjie groeistimuleerder gesit, maar jy sit nie 'n groeistimuleerder in 'n boom op 8 jaar nie. Ek het baie mense wat dit wil doen, want die bome raak buitensporig bestuurbaar. Jy kan nie 'n groeiliggeweerder op 8 jaar ou boom sit nie. 'n Boom begin eers op 12 jaar produserend, volwassenheid en produserend bereik. So jy kan nie op 'n 7, 8, 9, 10 jaar oue boom dit doen nie. Jy kan die boom moet eers sy potensiaal bereik voordat jy enigsins met sulke goeters. So snoei hom mooi en dan kan jy kyk na sulke goed. So dit was studies wat gedoen is. Proewe, toetse. Hierso is presies wat ek net gesê het. Die bome het geen drag aan die onderkant nie. So al die energie wat hy van hier af neem, gaan die boom op en op en op en op tot daar bo. En dis so 'n boom werk. As hy daar bo kom en hy stop, dan begin hy afkom en dan lewer hy die goed. So die energie vir hierdie boom om daar te vul is 3 keer meer as vir hierdie boom van hierso af om daar te vul. Hier is maar net 'n hoë digtheid boom. Dit is 'n snit daai. Daai snit is 600 mm lank. Hy's 150 mm breed. Dit is seer. Dis rehabilitasie. Dit wil jy nie doen nie. En ek herhaal nou net 'n ding van hom, Callies Koeman. Hy sê hy het in sy geskiedenis het hy teruggekyk en gekyk aan al die slegte besluite wat geneem was in sy boerderypraktyk. Was hy self verteenwoordig. So daar's niemand anders om te verkwalik nie. Die besluit lê in u hande. Hoëdigtheid aanplanting wat vroegtydig bestuur word. Hierso is ook 'n boord wat ons gedoen het. Hierdie masjien sny 10 meter hoog. So van daar af tot daar is 10 meter. So hierso is geen fruiting wood nie. Nou die energie vir daai boom om van daar af daai te kom is weer hierdie boom te bestuur. Sy energie is baie minder as hierdie ene. Hierdie is maar net 'n som, so jy's nie 'n pH met 'n 375 nie. Daar's 'n paar sommetjies wat moet gemaak word op die invalshoeke. Maksimum sonlig, maksimum sonlig. Invalshoeke. Hierdie is net 'n ding, dit is die van Dr. Bruce Wood. Hierdie is shade, skaduwee, sun. Bedoelende, dit is die hoeveelheid suikers wat verbou word in skaduwee takke, blare, en hierdie is in direkte sonlig. So studies is daar. Hierdie is maar net ons masjien wat hier buite staan. Hierdie man is 1.4 meter lank. Hierdie ouetjie. En dit is 'n snit wat ons uitgesny het hier by hom Clyde Meyer. So 8 jaar terug. Kom nou. So dit is baie seer. Dis rehabilitasie. En dan ek wil ook net van die geleentheid gebruik maak om vir ons Israeli besoeker baie welkom te heet en mag hy 'n veilige reis terug hê. En hierso is die summertip pruning, ook masjiene wat hulle blykbaar verskaf wat ons ook doen. Maar dit is die idee om van die waterloop te ontslae te raak. Ons is redelik op hoogte in die bedryf wat aangaan met die snoeiery. So ja, ons doen ons kontrakteerwerk. Ons bou toerusting, ons bou die hedgers, ons hou van wat ons doen. En ons kan met trots sê ons is redelik ver voor bo die res van die industrie in die wêreld. Dan is daar net 'n klein dingetjie. Is 'n
Paclobutrazol. Dis 'n baie moeilike woord om uit te spreek. Dis 'n geregistreerde verskoon net. Dis 'n geregistreerde plantgroei reguleerder op pekanneute in Suid-Afrika. Dit is wat daar staan. Dis wat dit is. Met 'n groeivertraging die effek op pekanneute. Dis reeds vasgestel. Dis Dr. Bruce Woods, hy het dit in 1988 het hy dit bevestig. Hy's van die FSA. Die FSA gebruik nie meer hierdie Paclobutrazol nie. Hulle mag nie meer nie. Maar die FSA voer van Mexiko af in. Die verwerker sal die getalle en die hoeveelhede weet, maar Mexiko gebruik dit. En ek was in 'n boord gewees en ek het met 'n konsultant gepraat daarso, Edgardo Garcia, en ek vra hom toe uit my onkunde, gebruik hulle die kwaai woord, en hy kyk my so, hy sê, did you mean kultar? Ek sê ja. Hy kyk my so, hy skud sy vingers so, hy sê, it's a very powerful weapon. So, wees baie versigtig vir die powerful weapon. Dan sê hulle, Paclobutrazol is 'n kommersieel beskikbaar as kultar of avocy. Dis 'n registrasie op pekanneute. Die impak van loodgroei word beïnvloed, maar dit is steeds onduidelik oor die neutkwaliteit beïnvloed word. Hulle het toetse gedoen, studies gedoen. Hulle tel nie die residue op nie. Hulle doen dit glad nie. Die geheim is nie om die residue op te tel nie. Die geheim is om die pekanneutproduksie volhoubaar te hou oor die lang termyn. Sommige studies het wel afname en opbrengs gerapporteer. Bedoelende, wat gee ek, hoeveel CC gee ek vir watse kultivar, wat is die, of vir watse variëteit kultivar, en wat is die reaksie op dit. Hierso is dit in die studies omvat. Die studiemetodes is gedoen met 'n konsentrasie wat opgelos is in water en rondom die boomstam toegedien soos aanbeveel. Ek wil net gou vinnig vir julle ding noem, Omsel de Villiers is nou oorlede, jammer daarvoor, en ek glo nie hy sal my verkwalik nie, maar hy's op Prieska by Remhoogte. Nou Omsel het ook met die kultar, ek dink hulle doen al hulle goeders kultar. En hulle het gegaan en sy mense het hom gedrens, maar in plaas van die hele boom rondom te drens, toe het hulle nou maar soos munisipale werkers op 'n Vrydagmiddag, toe het hulle maar net so gedrens, verbygegaan en net die bome so gedrens. Die uitwerking van dit was, net die 1/2 van die bome het ontwikkel en gereageer op dit. Dit is hoe hoog die konsentrasie en die uitwerking van dit is. So, alright. Die opsomming en studies is in Suid-Afrika gedoen. Dis wat ek hierso vir julle voorlê. Oor 'n 5 jaar periode. Stamomtrek op Western Slice het aansienlik verhoog. Die stamme het dikker geraak. Op die Wichitas het die stamdiameter dunner geword. Die bome het kleiner geword. Die studies is gedoen, is vrylik beskikbaar. Herhaalde toediening het tot 'n negatiewe totale opbrengs op Wichitas gehad. Dit is die Paclobutrazol. En dan het hulle, daar is voldoende bewyse om nie met u belegging te dobbel nie. As 'n persoonlike vriend van my, Dr. Elsie, ek onthou haar Elsie Kleinhans toe ek met die makadamias besig was bo in Noord-Transvaal. So is nou Elsie Joubert, sy het die studies gedoen en navorsing in samewerking met Hardes, de Tooi van Sappa. Praat enige een met hulle, kom in kontak met hulle, daar's 'n ander produk, Sunny, hulle het die Sunny produk ook al toegedien.
dit lyk vir my het nog 'n meer langwerkende uitwerking op die neute. Dan wil ek net vir julle dankie sê vir die tyd en die geduld en hoe kan ons u van diens wees? Baie dankie. Lekker dag. Dankie Franco, net so voor ons breek, is daar enige vrae vir Franco? Daar so regs, Andrew. So. Dankie Franco, dit was 'n insiggewende praatjie gewees. Ek wil net gou by jou iets hoor, boomvorm en hedging. Is daar 'n verband? Het jy al agtergekom in die praktyk dat sekere bome beter hedge as ander, dat jy 'n groter uitwerking of 'n kleiner uitwerking het as 'n boom wat byvoorbeeld, kom ons praat van 'n sentrale leier of 'n boom wat soos 'n kelk lyk. Is daar 'n verband in hedging tussen die twee? Ek kan dit nie sien nie, maar as jy Gideon. Ja. Okay, Gideon, ja, dit is 'n baie goeie vraag en ek sal dit graag antwoord. Kyk, jou praktykwerk, dit gaan vir ons oor die arbeid, sentrale vorming is 'n perfekte voorbeeld, ek meen dit praat van self hierso by oom Gerard Fourie se plek, maar is intensief. Boomvolume kan bepaal word deur vegetatiewe drag binne in die boom. Bedoelende, sê nou ons doen in die ry 6 by 6 meter aanplanting, jou takke groei nie in mekaar en jou takke stop op 3 meter. So ons het 3 meter in ry, dan gaan ons terug na Bruce Wood se verduideliking om te sê 6-7 voet 3 meter wyte. So dan het ons 'n 3 by 3 meter canopy volume wat ons dan produksie gaan gee op die hoogte van die ryspasiering. Bedoelende dan nou, ons het 'n 3 by 3. Ek hou daarvan om te sny 2.5 om ons vegetatiewe groei terug te hou. 2.5 by 2.5 canopy onder, dan gaan ons op met 'n 8 meter. Hoe meer fruiting wood jy in 'n boom het, hoe meer gaan jy suksesvol wees. En dit is wat julle regkry met julle volstry snoei, weet jy wat julle noem. Maar ja, so om terug te kom op cultivars verskil. Ons het baie swakker resultate op Choctaws met ons hedging. Cultivar verskil, streek gaan verskil. Die bron van energie sal die sonlig sal bepaal. So om jou vraag te beantwoord, 2.5, 2.5, 2.8, 2.8 en dan 85% van boomwyte boomhoogte. As dit jou enigstens. Ja, nee, dankie Franco, dit help baie. Wat ek net wil probeer ook verduidelik is dat jy praat van die geweldige vegetatiewe groei en veral op Choctaw wat ou kry. So die takke wat jy moet terugsny, daai tak en ons sien dit baie, jy praat van die waterlote en goeders ook. So wat ek net vir die ouens wil sê is as jy jou jong boompie aan die begin reg vorm, dan gaan die hedger soveel beter en effektief wees as wat jy 'n boom net los en sê ek wil so min as moontlik spandeer, ek sal eendag hedge. Dat dit alles terugkom na Franco, die volume hout wat jy op die boom het, wat vir jou neute kan gee. As jy dit aan die eerste 7 jaar reg doen en reg bestuur, dan gaan die hedger vir jou soveel beter en soveel meer effektief wees in die toekoms vir daai volgende 15-20 jaar. Jy gaan nie daai verskriklike snitte hoef te doen, die regmaak van 'n groot boom, die rehabilitasie, so daai snit wat jy daar gewys het. So wat ek net wil sê dan is begin vroeg genoeg, al is dit net om 'n oogie uit te vryf of 'n boom te manipuleer as hy jonk is, 7 jaar, en jou hedger gaan vir jou definitief in die toekoms bydra tot jou belegging. Hy gaan nie van jou belegging vreet nie. Nee, 100%. Ek wil net gou terugkom na dit toe. Ek was aan Mexico in 'n boord gewees en die flip en vuil goed staan net so hoog.
en die bome staan net so hoog. Dan dink ek, dankie Vader, daar's boorde wat slegter lyk as my eie. Nou praat ek met die ou en nou sê ek vir hom, Flip, wat gaan nie aan? Toe sê hy, hulle uitgangspunt is, vir die eerste 3 jaar doen hulle niks aan daai bome. Eenvoudige rede, hy het geen return on investment nie. Nou, net 'n klein dingetjie wat ek ook net wil plant is, onthou, wortelontwikkeling, ratio, is gepaardgaande met blaarontwikkeling, verteenwoordiging. So, hulle praat van 'n trushy trunk tree. Soos jy 'n boom geplant het, dan los jy hom die eerste 3 jaar. Rule of thumb, om Douglas Crawford het nou baie jare van my vertel, jy sny nie dikker as 'n duim op 'n jong boompie af nie. Wat Gideon sê is 100% reg, vorm hom, kry 'n leier, maar hoe meer blare jy op 'n jong boom het wat ontwikkel, hoe meer dra dit by tot jou wortelontwikkeling. En oordat jy nie onder die grond kan sien nie, kan jy baie makliker in die blaarstruktuur sien wat is 'n behoefte op die grond, is hy bietjie brak, wat is die ding. So moenie 'n boom eerste 2 jaar wegsny nie. Ek kritiseer dit nie, ek sê wat ek weet. Los die boom, laat hy blare ontwikkel. Hoe meer blare ontwikkel, hoe meer wortelontwikkeling. Ons kan nie transpireer en fotosinteer onder die grond nie. So dis hoekom ons blaarvolume moet gebruik om daai goeters aan te vul en dan kan ons 'n boom shape. En dan net 'n ander ding, ons was gister by Patrysvlei Pekans gewees by Manrich Weideman, ons het daar gepraat. Ek het met hom Alfons gepraat en ek dink om die gesondheid van die bedryf, om die toekomstige volhoubaarheid van die bedryf te verseker, het hulle ingekoop op 'n voorstel wat ek aan hulle gemaak het om te sê hulle sal so ver gaan om hedging koste te finansier uit die verwerkingsoogpunt uit. Nou dit klink nou alles nou baie pragtig. Die kort en die lank is ons het 'n groeiende industrie. Ons is die voorkeurneut in die wêreld. Mexico het 'n verskriklike droogte. Ek het gisteraand die voorreg gehad om met 'n Meksikaner te kom praat weer. Hulle is in die knyp. Amerika is in die knyp. Almal het nie die omstandighede nie. Almal het nie 'n R200 minimumloon nie. Almal het nie vrylike toegang tot rioolwater en daai goed nie. So, maar ons het 'n baie unieke land, unieke uitdaging, sterkte vir meneer Ramaphosa wat vandag gaan toespraak lewer met Bas Donald. Maar ons is baie uniek en om die bedryf te verseker, om die volhoubaarheid, om die winsgewendheid, dink daaroor, hedging is die antwoord. Hedging, die Kaltar ding is bewys, is nie volhoubaar nie. Om Heinrich Weideman het daai toets 25-30 jaar terug het hy dit begin. Hy is van baie waardevolle inligting ten opsigte van dit. Maar die verwerker sal so ver gaan om die produksie te verseker, om die kwaliteit te verseker, om die toekoms te verseker, om betrokke te raak met finansiering rondom dit. So ek praat miskien net my beurtyd, maar oorweeg sulke goeders, jou belegging is in goeie hande. Jy weet jy het 'n produk wat jy kan lewer, jy kan 'n som maak, jy kan die bankbestuurder sê, maar dit is my 3 jaar gemiddeld. Dit is my program waarop ek is en dis die resultate. Ons kan alles wat ons praat kan ons staaf. So julle is meer as wel. Ons bou die hedgertjies. Ek wil dit dan ook net sê. Ons het nou ons heel grootste masjien wat bietjie groter is as die een in Israel, gaan nou hierdie seisoen in die mark wees. So ja, en sterkte en voorspoed met die seisoen en sterkte met die diefstal. Ek dink dit is op die huidige oomblik ons grootste probleem. En dankie vir die geleentheid weer eens. Okay, dankie Franco.